Goeiedag, Basileia gemeente. Ik groet julle vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Geest. Hy wat was, wat is en wat zal wees tot in alle eeuwigheid. Lekker om saam met julle te reis op hierdie sondagmorgen, julle wat aanlyn kyk en weet ons is bezig met ons jaarthema, wat sê ons stap nie alleen in die voetspore van Jesus nie, maar ons stap in die dieper voetspore van Jesus. En dit beteken dat ons nie hierdie jaar kan eindig waar ons begin het nie. Ons sal Heilige Geest vertrou in hierdie jaar om ons te skuif naar die dieper voetspore van ons Here Jesus Christus. En dit vraag van ons elkeen een bepaalde benadering. Het vraag dat ons harte sal oopstel en sal luister naar dit wat Heilige Geest ons wil sê. Ek reis met julle in die evangelie van Markus en ek sal nou bykie hersiening doen, maar ons thema is die Koninkryk van God het nabij aan julle gekom. Koninkryk van God het nabij aan julle gekom. En daarom is jy nie ver van die Koninkryk af nie. En vandag gaan ons praat oor een gedeelte in Markus 10, maar eers een paar gedeeltes vooraf. En dit is wat Jesus sê, maar onder julle moet dit heeltemal anders wees. Maar onder julle moet dit heeltemal anders wees. Not so with you. Staan daar in die Engelse vertaling, wanneer het by die specifieke versie kom, maar by julle moet het heeltemal anders wees. Nie so met julle nie. Nie so met julle nie. Ek denk wat ons hier krijg in die Markus evangelie, is die story wat Petrus vertel aan Markus. Hy is in Rome en waarschijnlijk net een kort tydjie voordat hy terechtgestel is, en hy vertel wat hy kan onthou van sy tyd saam met die Here Jesus Christus. En dit is die een verhaal na die ander, een wonder na die ander, een geneesing na die ander. Dat is nie baie structuur nie, maar dat is wel een structuur by Markus. Toe hy dit later opskryf is, Markus op pad na die belydenis by Caesarea Philippi, waar by ons vandag oomblik gaan stilstaan, en dan is hy op pad na die kruisiging van ons Here Jesus Christus. Maar in hierdie vooraf gedeelte, is dit die gedeelte waar Jesus absoluut op die kroon is in sy bediening, waar baie mense hom volg, baie mense na hom luister, en waar hy bepaalde wonderwerke doen. Ons kry die thema van dit wat Markus ons wil sê, wat Jesus kom verkondig het in Markus 1, vanaf vers 15, hy het gesê, die tyd het aangebreek, Godse Koninkryk gaan nou enige oomblik begin, dit het nabij aan ons gekom, ons is nie ver van dit af nie, kom tot inkeer en glo die goeie nuus, kom tot inkeer en glo die goeie nuus, inkeer hier beteken nie bekering nie, een keer hier beteken dat ons sal focus op hier die nieuwe koninkryk en dat ons het sal omarm en dat ons het ons eie sal maak en dat ons eienaarskap daarvan sal vat in ons leven. So ons focus daarop, ons omarm dit, ons vat dit en dis wat het beteken. Het is een nieuwe era wat aangebreek het, een nieuwe tyd wat Jesus kom verkondig het, een nieuwe orde, kan een mens as het ware sê, in termen van die aanbidding van ons hemelse Vader. So as ons mens so deur Markus lees, dan kom jy achter op hierdie reis van hom in die noorde van Israel, hy is heeltemal in die noorde van Israel, is hy by Kapernaum, en daar was baie geestelike leiers en fariseers wat opgedaag het, want hy het gehoor van hierdie rabbi, en hy het hulle kort op hulle plek gesit, hy het met hulle gepraat en vir hulle gesê, dat hulle skyn heilig, hulle is soos witgeverfde grafstene, hulle verhef menslike tradities ver bo, dit wat Godse woord is en Godse bedoeling was, en dat hulle die wet en die profete en die reels wat hulle neergeleid, liever het as vir mense, en dan kom sê hy, maar dit wat die koninkryk vra, dit wat hy kom leer het, is dat ons God moet lief hee bo alles, en dat ons naaste moet lief hee soos onsself. Daar die liefdesgebod is die hart van die evangelie. En vir hulle was menslike tradities baie belangriker. En dan stuur hy as het ware eindelijk terug Jerusalem toe, dan vat hy en sy disciples die pad en reis hulle verder noord na Caesarea Philippi. En daar by Caesarea Philippi is heel wat meer noord van Kapernaum, is die oorsprong van die Jordaan rivier. En daar vraag hy vir sy disciples, maar wie sê julle is ek? Wie sê julle is ek? Jesus en sy disciples het Galilea verlaat, Hoofstuk 8 vers 27, en na die dorpies van Caesarea Philippi gegaan. Op pad vraag vir sy disciples, en wie sê die mense, is ek werklik? En dan kom
kom Petrus met daar die ongelooflike belydenis van hom om te sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Hier in Markus staan, U is die Messias. U is die Messias. En dan, omarm die Heer Jesus dit. Hy sê nie vir hulle nee nie, hy sê nie vir hulle is dit nie, hy is dit, hy is die Messias. En dan vir die eerste keer, in die Markus Evangelie, teenoor sy disciples, kondig Jesus aan wat met hom gaan gebeur. En ek wil net vir 'n oomblikie hier saam met my vertoef om te besef wat 'n skokkende verklaring, bekendmaking maak deur Jesus hier, want sy disciples het nou so pas bely as die Messias. So pas bely. En dan sê hy hier in vers 32 en vers 33, hy sal deur die familiehoofde, die leierpriesters en die skrifkenners verwerp word, hy sal doodgemaak word. Maar sal na 3 dae weer opstaan. Hy het dit reguit vir hulle vertel. En toe vat Petrus om een kant, ons ken die story, en toe te hom berispe, en toe met hom gepraat. En dan kyk die Here Jesus vir sy disciples, en dan kyk hy met Petrus, en dan spreek hy hom aan, want wat doen Petrus hier? En die belangrike ding wat Petrus hier doen, en wat ek en jy moet besef, is dat hy hier sukkel om hier die koning van hierdie koninkryk te sien in die rol wat Jesus homself nou hierin geplaas het. Die Messias kan toch nie sterf nie, die Messias kan toch nie vervolg word nie, hy kan toch nie doodgemaak word nie, want hy is die Messias. Hy is die een wat hulle verwag het, hy is die een wat hulle moet kom bevry, van, op daai stadium, denk ek, het hulle nog geglo, van die Romeinse juk, wat oor hulle was. En daarom spreek Jesus hom aan. En hy sê vir Petrus, nee, dit is die waar het gaan nie, jy verstaan nie, en jy begryp nie. My koninkryk is nie soos die koninkryke van hierdie wêreld nie. En dit is 'n onderliggende tema vir môre op vir ons in hierdie diens. Sy koninkryk is nie soos die koninkryke van hierdie wêreld nie. Sy koninkryk is nie gelyk aan die koninkryke van hierdie wêreld nie. Glad nie. Dit is heeltemal iets anders. Hy bring heeltemal 'n ander boodskap, heeltemal 'n ander inhoud, heeltemal terug na die oorspronklike bedoeling van ons hemelse Vader in terme van dit wat hy vir sy volk en van sy mense verwag en gevra het. En dan roep Jesus die disciples en die skare by mekaar. En dan sê hy vir hulle hierdie interessante ding. Hy sê, as iemand agter my aan wil kom, moet julle eie selfsugtige ambisies prys gee. Vers 34, hoofstuk 8. Julle kruis opneem en agter my aankom. En dan kom daar volg dit 'n pragtige uitnodiging. Maar wat hier belangrik is, dat ons moet besef dat die Here Jesus kom sê nou hier, dis die draaipunt in die Markus Evangelie. En hy kom sê nou hier vir die mense, van nou af moet julle weet, het gaan nie meer om net agter my aan te tou en om my te luister nie. Die pret, die parade wil ek as het ware sê, die vertoning wat die mense gesien het, die verwondering, die agter hom aanstap, is nou verby. As iemand nou agter Jesus wil aankom op pad na Jerusalem, moet hulle moet weet, dat hulle kruise moet opneem, en hulle het 'n kruis geken, hulle het presies geweet wat dit beteken. Hulle het baie kruisigings gesien, hulle het geweet, dit kan jou dood beteken, hulle het geweet, dit kan marteling inhou, hulle het geweet, dat jy lê jou eie lewe neer, wanneer jy 'n kruis opneem, en jy sterf daarvoor. En daarom kom, ek dink dit was 'n skokkende openbaring, vir die mense om dit te besef. En dan kom die Here Jesus hier met 'n pragtige, mooi uitnodiging. Hy sê, om my te volg, beteken dat jy moet sterf aan jouself, en wanneer jy sterf aan jouself, sal jy die lewe ontvang. Jy sal die lewe ontvang. Wat wil hy kom sê? Hy sê, dit is nou tyd om 'n keuse te maak. Dit is tyd om 'n besluit te maak. Dit is tyd om nou te fokus op dit waarvoor jy lewe. Dit wat vir jou belangrik is. En ek dink dis die eerste appel vir môre op my en jou. Dat as ons in die dieper voetspore van Jesus wil loop, moet ons weet, dat ons 'n sekere koninkryksdoelwit in hierdie lewe moet hê. Ons moet 'n koninkryksdoelwit hê. Basileia gemeente is koninkryk. Ons moet 'n doelwit hê om die koninkryk te dien. Ons moenie fokus op ander dinge nie. Ons moenie fokus op ons eie lewe nie. Ons moenie fokus op selfoorlewing nie. Om maar net ons eie lewens te handhaaf en aan die gang te hou nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Ons moet ons lewens neerlê. En dikwils in 'n wêreld waarin ons vandag lewe, gaan dit oor selfpreservering van ons eie lewens. Dit gaan oor my lewe. Dit gaan oor jou lewe. Terwyl Jesus sê, nee, as jy agter my wil aankom,
moet jy jou kruis opneem, symbolies vir ons, wat beteken, jy moet jou eie lewe, jou eie doelwitte, jou selfpreservering, jou selfbewaring, jou selffokus, moet jy neerlê, jy moet die koninkryk opneem, en jy moet achter hom aanstap, met de bereidwilligheid, om die prijs te betaal, van dit wat het van my en jou, gaan vra in ons levens. Dit bring my sommer by die vraag oor, wat is die inhoud van ons stories? Wat is die inhoud van ons stories? Wat is dit wat ek met mense kan vertel? Wat is dit wat ek met mense deel? As Christen, as volgeling van Jesus, hoe stap ek in sy voetspore? Wat is die dieper voetspore wat ek kan loop? Wat er effect het op my lewe? Wat een verandering bring het in my lewe? Wat een focus bring het in my lewe? En dis die belangrike ding wat die Jesus hier kom sê, na sy eerste openbaring, van dat hy met Jerusalem toe gaan om te gaan sterf. En toe het hy daar vandaan een vertrek, en hulle deur Galilea gereis. Jesus het tyd gehad om sy disciples te onderrig, en hy het 'n tweede keer vir hulle gesê, dit wat met hom gaan gebeur. 'N tweede keer. En dan van hoofstuk 10, vers 32 en verder, kom openbaarheid dit 'n derde keer aan sy disciples. Hulle was nou op pad na Jerusalem, toe sterk op pad, en Jesus het voor hulle uitgeloop. Wat doen die disciples? Hulle het besluit, 'n keuse gemaakt by Caesarea Philippi, na die eerste en die tweede openbaring van Jesus' kruisdood, dat hulle gaan omvolg. Ek weet nie of hulle begryp het nie, ek denk nie hulle het begryp nie, hulle het nie verstaan nie, hulle het nie geweet waar het vir hulle gaan inhou nie, maar hulle het besluit om te volg. En dis 'n belangrike aspek van Jesus' bediening. Is een belangrike aspek van sy uitnodiging van volg my. Vandag nog kom die uitnodiging op so'n manier vandag na die wêreld, volg my net, en jy sal tot geloof kom, volg my net, en jy sal sien, volg my net, en jy sal my dieper voetspore leer ken, dit wat hy getrap het in die wêreld. So waaroor gaan het? In hoofstuk 10 vers 32, praat die Jesus en sê hy het vooruit geloop, sy disciples was bang, die mense was met vrees vervul, want hy het hulle een kant toe geneem en hy het hulle vertel, en die derde keer is hy baie direk, en ek lees het vir jou, hy sê, ek die seun van die mens sal uitgelever word aan die leierpriesters en die skrifkenners, hulle sal my tot die dood veroordeel, hulle sal my uitlever aan die Romeine, hulle sal my bespot en op my spoeg, Markus 10 vers 33 en 34, hulle sal my geesel met die sweep slaan, en dood maak, maar na drie dae sal ek opstaan. Wat is skokkende openbaring? En ek denk elke keer, sê die Here Jesus, na drie dae sal hy opstaan, na drie dae sal hy opstaan, maar is asof die disciples dit nie hoor nie. En ek wil sommer net vandag vir jou sê, in termen van goeie Vrydag en Paassondag wat voorlê, ons kan nie net fokus op goeie Vrydag nie. Ons kan nie net hoor dat Jesus gesterf het aan die kruis, vir my en jou sondes betaal het nie, maar is asof, die ek sal op die derde dag weer opstaan, by ons tot vandag toe nog bykie voorbij gaan, en die disciples, vooral nadat Jesus gekruisig het, gedink, dis verloor, dis voorbij, dis klaar, ons sal nog later sien, in die Markus evangelie, maar het was nie klaar nie, en het was nie voorbij nie, en het was nie oor nie, en daarom is het so belangrike openbaring, wat die Here Jesus hier maak, en dan wil ek vir jou paar verse nou lees, in Markus 10. Vervolgens het Jakobus en Johannes, vers 35, die seuns van Zebedeus, na Jesus toe gekom en vir hom gesê, Leermeester, ons wil van u 'n guns vra. Wat moet ek vir julle doen? Het hy gevra. Wat moet ek vir julle doen? Het hy gevra. Toe sê hulle, in u heerlike koninkryk, wanneer u heerlikheid, u glorie, u heerlikheid aangebreek het, mag ons op die ereplekke regs en links van u sit, het hulle gevra. Ek dink wat ons hier kry, is hierdie onbegrip, onverstaan van die disciples. En Jakobus en Johannes is eintlik net 'n prentjie van hoe dat die disciples nie begryp het en verstaan het wat het beteken en wat het vir hulle gaan inhou om in Jesus se voetspore en in sy dieper voetspore te stap, hulle kruis op te neem, hulle self te kruisig en om te volg nie. Hulle het nie besef nie, hulle het nie begryp nie, daarom sê Jesus vir hulle, julle dink julle kan hierdie lydensbeker saam met my drink, julle kan nie. Julle kan dit nie doen nie. Hulle verstaan dit nie, hulle begryp dit nie. En dan in vers 41, toe die ander 10 disciples hoor wat hierdie twee wil hê, was hulle bitterlik verontwaardig teenoor Jakobus en Johannes.
Jezus roep hulle toe bij mekaar en sê vir hulle, julle weet in hierdie wereld, tiranniseer die sogenaamde machthebbers die nasies en die machtiges domineer hulle, maar onder julle moet het heeltemaal anders wees. Onder julle moet het heeltemaal anders wees. Wie onder julle een leier wil wees, behoort allemaal te dien. En wie onder julle eerste wil wees, moet allemaal se slaaf wees. Maar onder julle moet het anders, heeltemaal anders wees. Not so with you, as ons het direct moet vertaal. Nie so met julle, vers 43a. Nie so met julle, moet nie so met julle wees nie. As ek en jy in die voetspore van ons Here Jesus loop, dan moet ons verstaan dat wat hy hier vir ons wil sê. En wat hy hier vir ons wil sê, is dat die owerhede en die magte van hierdie wêreld beskik oor sekere vermoëns, hulle beskik oor sekere mag, hulle beskik oor sekere, hoe kan ons sê, middele wat hulle tot hulle beskikking het. Hulle het dit vir hulle self. En hulle misbruik dit tot hulle eie voordeel. Hulle misbruik dit tot hulle eie voordeel. Dis wat hy wil kom sê. Hy sê die mense van hierdie wêreld, die regerders in hierdie wêreld, die koninkryke van hierdie wêreld, die leiers daarvan, is net daar om mense te gebruik en te misbruik. En hulle wil nie hulle bronne of hulle mag gebruik tot voordeel van die mense, en hulle wil nie mense nie dien nie. Hulle wil nie dien nie. Hulle wil nie allermins hulle slawe wees in aanhalingstekens nie glad nie. Hulle is net daar om hulle self te verryk en tot hulle eie voordeel gebruik hulle en misbruik hulle mense. En nou kom praat hy met Johannes en Jakobus, hy kom praat met sy disciples, en hy kom sê vir julle, vir hulle, as julle in my voetspore wil loop, sal julle mense wees wat dien. As ons in Jesus' voetspore loop, sal het ons onwillekeurig bring by diensknegskap, by slaafskap, by sterf van jouself, by die mense te wees, in 'n bepaalde tyd, in 'n bepaalde omstandigheid. En dan, voordat hulle enige verskoning kan ophaal, kom gee vir hulle voorbeeld, hy sê selfs ek, die seun van die mens, het nie gekom gedien te word nie, maar om diens te lewe. En so selfs my lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. En later het hulle dit baie, baie duidelik besef. Ek dink toe Petrus daar staan en die disipels sien Jesus daar hang in die kruis, toe besef hy, sy diensknegskap, sy diens aan mense, het so ver gegaan, dat hy bereid was om sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. So wat kom doen die Here Jesus hier? Hy kom sê dat in sy koninkryk, wat naby gekom het, en ek en jy is nie ver af en af nie, is daar 'n ander stel reëls. Ons moet dit omarm, ons moet daarop fokus, ons moet ons eie maak. En daardie stel reëls is, ons is diensknegte, ons is slawe. Of jy 'n leier is, en of jy 'n volgeling van Jesus, en of jy nie 'n leier is, en of jy net 'n volgeling is van Jesus, in die leierskapsposisie, dit maak nie saak nie. Ons allemaal is in dieselfde posisie. En daarom het Richardson jare gelede boek geskryf en gepraat van diensknegleierskap in die kerk. So hy vat al hulle verskonings weg, hy kom wys vir hulle wie hy is, hy kom sê vir hulle wie hy is, en hy kom sê vir my en vir jou en vir sy disciples, as julle my wil volg, en my dieper voetspore wil loop, gaan het nie oor jou posisie nie, het gaan nie oor die plek wat jy vervul nie, maar het gaan daaroor dat jy nie mense misbruik nie, gebruik nie, en dat jy die middele, die mag, en die bronne wat tot jou beskikking is, aanwend om ander mense te dien. En dan volg daar 'n storie. Ek dink Markus was so 'n fyn skrywer, so fyn by mekaar, dan volg daar 'n storie, wat die Here Jesus presies dit wat hy nou vir sy disippels geleer het, wil demonstreer. En dis die doel van die storie, in Markus 10 vers 46, so het hulle Jericho bereik. Later toe Jesus en sy disippels vergesel van 'n groot skare Jericho verlaat, onthou, Jesus het nou een doelwit, en dis om by Jerusalem uit te kom, en Jericho is nou naby aan Jerusalem, en hulle is op pad, hy en sy disciples, en hy loop voor, en as 'n groot skare mense wat hom volg, het 'n blinde bedelaar met die naam Bartimeus, die seun van Timeus, langs die pad gesit. Toe hy hoor dat Jesus van Nasaret daar is, het hy begin uitroep, Jesus, seun van David, ontferm u tog oor my. Baie mense het hom toe aangespreek en dat hy moet stil bly, maar hy het nog harder aanhou roep, seun van David, ontferm u tog oor my. Jesus het toe gaan staan, gestop en gesê, roep hom. Wat doen Jesus hier? Hy stop.
te midden van sy besige lewe, te midden van sy aan die gang lewe, te midden van dit waarna toe hy op pad is, dit wat sy missie was, is om Jerusalem uit te komen. En dis wat Petrus wil sê, stop Jezus, en hy kom demonstreer iets van sy koninkrijk. En dit wat hy kom demonstreer, is dat hy wat Jezus is, beskik oor die mag en die middele, om hier die man te kan gezond maken, te kan genees. En hij stop. En dit is een baie belangrijke ding wat hier staan, wat hij demonstreert. Ek en jij is ons allemaal bezig, ons is allemaal bedrijven, ons is allemaal op pad iwers heen. Maar in dieper voetsporen van Jezus, vraag het somtijds dat ons zal stop bij iemand. Stop om te sit, stop om te luisteren, stop om te doen. Stop om jouw macht en jouw middelen, jouw bronnen wat je hebt, tot beschikking van iemand te stellen. Om daar te wees voor iemand, ons moet stop. Ons moet nie net beweeg nie, ons moet betekent stop. Om een volgeling van Jezus te wees, beteken, ons moet stop. En dan vraag Jezus aan diezelfde vraag, wat hij gevraagd het vir Johannes en Jacobus. En ek denk, hy het so na hulle toe gedraai, en vir hulle gekyk oor die vraag, wat wil jij met ek vir jou doen? En in die dieper voetsporen van Jezus, is dit die vraag, wat ons dikwijls niet moet vragen, nie, nie wil vragen. Nie. Ons wil het nie vragen. Nie. Want sê nou maar net, hierdie situasie, vraag iets van mij. Sê nou maar net, ek moet stop en sit en luister. Sê nou maar net, ek moet empathie betoon. Sê nou maar net, ek moet daar wees. Sê nou maar net, ek moet my tyd gee, ek moet my middele gee, ek moet my bronne gee, ek moet my posisie gee, wat ek kan gebruik. Sê nou maar net, dan vraag die vraag, wat wil jij met ek vir jou doen? En dan antwoord hierdie man, is symbolies. In die hele Markus evangelie is het symbolies. Die fariseers, skrifgeleerdes, sadiseers, die ouwens wat die skrif uitgeleerd, hulle kon nie sien nie. Hulle het nie gesien nie. Hulle kon nie sien nie. Hulle kon nie die koninkryk sien nie. En daarom sê Bartimeus, Here, dat ek kan sien, en sê Jesus, jy is genees, jy kan sien, en sien hy. Symbolies beteken dit, as ek en jy volg in die dieper voetspore van Jesus, moet ons vir ons hemelse Vader vraag, Here, vat die skille van my oë af, zodat ik kan zien wat ik zie. Want als ik zie wat ik zie, is die kans zoveel groter dat ik zal doen wat ik wil ek moet doen. Dat ik een gehoorzaamheid zal optreden, dit wat ik van mij vraag. Ik wil zien zoals wat ik zie. Ik wil stoppen, ik wil die vraag vragen. Wat is daar? Wat is dit wat jij van mij vraagt? Wat is dit wat jij van mij vraagt? Ek wil ter afsluiting net weer teruggaan na die versie waar die Jesus het in vers 43, waaronder jylle in die nieuwe lewende vertaling moet het heeltemal anders wees. As ons het direct met vertaal, not so with you, nie so met jylle. Hoe sal het lyk in my en jou leefwereld? Sou hier die waar wees van my en jou? Nie so met jylle. Nie so met jylle. Hoe zal het lijken in mij en jouw leefwereld? Zou dit waar wees van mij en jou? Ik denk als ons kies om die Jezus te volgen en stap in zijn voetsporen, zal het ons onwillekeurig leiden naar niet so met jullie. Het zal ons onwillekeurig leiden naar een plek waar ons die vraag zal vragen: wat is dit wat ek, wat jij wil ek voor jou moet doen? Hoe is dit hoe jij wil ek jou moet hanteer? Hoe is dit? Wat is dit wat jij van mij vraagt? Het zal ons onwillekeurig leiden naar die plek toe, waar ons zal sê, Here, ons wil zien soos wat ik zie. Ik wil naar iemand kijken soos wat ik naar iemand kijk. Ik wil iemand waarnemen soos wat ik iemand waarneem. Ik wil doen soos wat ik wil ek moet doen. Niet zo met jullie. Zo lijkt het in die koninkrijk. Zo lijkt het in Jesus' koninkrijk. Zo lijkt die nieuwe orde. So lyk die nuwe waarhede, nie so met julle nie, julle lyk nie soos die wêreld nie, julle tree nie op soos die wêreld nie. Daar waar jy jou bronne gebruik tot voordeel van ander, daar waar jy diensknecht is, daar waar jy handdoek om jou vastmaak, daar waar jy voete was, daar waar jy slaaf is, daar waar jy elke morgen opstaan en sê, Here, hoe kan ek vandag jy liefdeshart teenoor mense uitlewe, met wie ek vandag te doen krijg. Die disciples sou hierdie eers baie later verstaan. Baie later, en ek en jy,
Heere, wat kan ik vandaag doen om te helpen? Elke dag. Elke dag. Hoe kan ik mezelf achter jou plaas? Hoe kan ik mezelf achter jou behoefte plaas? Doen ek en jy dit, het die koninkrijk van God nabij aan mense gekom en is hulle nie ver van die koninkrijk af. Leef ek en jy dit, doen ek en jy dit, pas ek en jy dit toe. Daarom kom ons lewe uit dit, nie so met julle. Hy sê daar in vers 43, onder julle moet het heeltemal anders wees. Waarom? Want zelfs ek, die Seun van die mens, het nie gekom gediend te word nie, maar om dienst te lewer, en so selfs my lewe te gee, as 'n losprys vir baie. Kom ons volg Jesus, sy dieper voetspore, op hierdie manier. Dan bring ons daardeur, die koninkryk, ook nabij aan mense, dat hulle kan weet, hulle is nie ver van die koninkryk af nie. Nie so met julle, nie so met julle. Hoe sal dit lyk in jou leefwêreld, sou hierdie waar wees van my en van jou. Dankie Jesus dat u vir ons die voorbeeld gestel het. Dankie dat ons in die dieper voetspore kan loop. Dankie dat ons een begeerte het om dieper spore te trap en na te laat. Dat ons draers is van hierdie belydenis, u is die Messias. En dat u gesê het op hierdie belydenis sal ek my ekklesia, my kerk vestig en bou. En ons is die kerk, ons is vandag die spiegelbeeld van die koninkryk. Nie so met julle. Vader, dis wat ons wil gaan leef in die wêreld daar buite. Onwillekeurig, as ons stap in die voetspore van Jesus, sal dit ons lei om onsself, ons bronne, wie ons is, wat ons sien, te deel met ander. Om sodoende ook vir hulle te wys, die koninkryk van God het naby aan julle gekom. Jy is nie ver daarvan af. Amen. Mag jy die genade van ons Hemelse Vader, die liefde van Jesus, teenwoordigheid van Heilige Gees in jou lewe ervaar en beleef. Amen.